Op die dag wat Jerobeam van Wyk begrawe is, het sy vermeende moordenaar die tiener se familie om verskoning gevra. Volgens Daniel Smit se prokureur het hy 'n brief geskryf waarin hy jammer sê omdat hy die 13-jarige se lijk in stukke opgesny het. Van Wyk se oorskot is vroeër die maand in Smit se erf gekry. Die volgende berig kan kykers ontstel. Gemoedere loop hoog in klawer sedert die griesame moord op Jerobeam van Wyk aan die begin van die maand. En terwyl die tienerseun se naasbestaandes hom vandag vir oulaas gegroet het, het sy selferkende moordenaar 'n brief aan die familie en gemeenskap neergepen. Daniel Smit ontken in die brief dat hy by ander moordsake betrokke is, al het hy vroeër in 'n bekentenis aan sy prokureur gesê hy het 4 mense vermoor. Die prokureur, Santi Himan, het aan E-nuus gesê Smit het erken dat hy deur satanisme besete was en dit is waarom hy in die verlede gemoor het. Smit ontken egter dat sy misdade rasgedrewe was. We don't want to make this a racial thing. But his sister says herself last week in the report that he is a racist and he don't like colored people because she herself have a brown child and he asked her to get rid of the child. So we don't want to make this a racial thing and we want to please speak to people in Klawer. Don't make this a racial thing, but we know that he's a racist. In sy brief smeek Smit die Klawer gemeenskap om vergifnis. Maar die familie is steeds te verpletterd om enigiets oor die brief te sê.